Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Goeiedag en baie welkom by die Blinkkant. Dit is Nuuspot se weeklikse rubriek waarin ons met Dr. Roelof Botha gesels oor die stand van die ekonomie, maar met die verskil dat ons doelbewus probeer om na die blink stories, die goeie stories van die ekonomie te probeer soek. Ons is nie onrealisties nie, as daar iets sleg is, dan sê ons dit, maar die doel daarvan is juis om te midde van alles wat donker is, daarom na ligte kante te soek ook. En ons sê baie dankie aan IP East Africa, wat ons in staat stel om hierdie program op die lig te bring. Roelof, goeiemôre. Goeiemôre julle. En ek gaan wegval met 'n stukkie slegte nuus. Dit gaan oor die rand, wat ek en jy het nou lekker gejuig verlede week oor hoe daai rand toe nou volgens jou voorspelling, reg in lyn met jou voorspelling, kop opgelig het en regtig 'n groot vertoning gegee tot ander kant R17 teen die dollar. Maar toe sien ek nou ou soos Magnus Huisteek met wie ek volgende week 'n gesprek het, hy tweet nou dat die rand, die verbeterde rand, gaan nie van lange duur wees nie. En nou jou wrintie, waar kom het nou hierdie naweek, en hy sak terug, hy is vanoggend op R18.50, nou bespiegel sommige mense wat het kan wees, party sê dis Julius, maar en met sy uitspraak, sy gewraakte uitspraak die naweek, maar kom ons vra by jou, want jy is immers ons kenner en die man in wie ons vertrou, wat is hier aan die gang met die rand? Ja, ons het, maar liever nie vir Julius in die gesprek inbring nie. Ons moet miskien maar net onthou dat ten spyte van sy beste pogings kon hy in die laaste algemene verkiesing minder as 10% van die stemme kry. Mense moet maar fokus op die twee groot politieke partye in Suid-Afrika, by die ANC is natuurlik, en die DA, by die amptelike oppositie is. Want Julius gaan sy riemestyf op een of ander tyd. En hy praat sy mond dikwels verby, en ek glo dat in stadium gaan daar teen hom opgetree word. Maar dit is nie die deursnit gesindheid van jou gemiddelde Afrikaner nie, geensins nie. Maar wat betref die rand, jou klaar ook net noem, daar is ekonome en mense in Suid-Afrika, baie van hulle wat blykbaar een of ander vorm van verbronge plesier put daaruit as daar slegte nuus is, sonder om te fokus op die ander kant van die saak en hoe kan 'n mens die slegte goed regmaak. En die deursnit Suid-Afrikaner, glo ek, is iemand wat daarvan hou om 'n ding reg te maak wat stikkend is. En ja, daar is baie goed wat stikkend is, maar ons kan dit reg maak. Wat die wisselkoers betref, ek glo die luisteraars is bewus daarvan dat 'n wisselkoers het soos 'n tweesnydende swaard. Indien 'n land se geldeenheid swak is, dan is dit baie goed vir hulle uitvoerders en dit is goed vir groei. Want 'n mens kry baie meer rande vir jou buitelandse valuta wat jy verdien. Indien 'n wisselkoers, dit is natuurlik nie goed vir inflasie, maar as 'n wisselkoers dan nou sterker word, dan is daar 'n kans dat inflasie kan afkom, jou invoere is ook goedkoper, maar dit is nie noodwendig goed vir uitvoerders nie. En hierdie wisselwerking gaan die hele tyd toeneem, en dit is so verkeerd om net op die rand te fokus, want 'n geldeenheid kan nooit ooit op sy eie swak of sterk wees nie. 'N geldeenheid is sterk of swak in vergelyking met 'n ander geldeenheid. En as jy sit met hierdie magtige Amerikaanse dollar, die nommer 1 geldeenheid in die wêreld, soos die Engels sê, by very long shot, en as hy op en af gaan, dan gaan al die ander geldeenhede ook op en af gaan. So wat met die rand gebeur het in die laaste 2 maande, het bitter min te doen met Suid-Afrika, dit het alles te doen met Amerika. Maar ek wil daarmee vir julle sê dat as daar nou 'n kompetisie was tussen 1 Junie met 'n N en gister, dan het die rand die goue medalje gewen. Want hy het in daai tydperk van 2 maande en 2 dae, het die Suid-Afrikaanse rand met amper 7% teenoor die Amerikaanse dollar versterk. Dit het nog nooit gebeur in so kort tydperk nie. Die silwermedalje het gegaan aan Brasilië, dis 6% versterking,
En dan is die euro in daar ver achter met 2,6% in die derde plek. So ons het beter gedoen als die euro, die Britse pond, die Australische dollar, wat altijd goed is, als ons hulle klop met enige iets, Indië, dan het lande soos China, sy geldeenhede verswak. Japan het verswak met 2,6%. So die rand is regtig op die oomblik in 'n goeie posisie, dus jammer het nou weer een beetje verswak, as mens kyk na die situasie rondom inflasie, maar waar hy nou is, denk ek, is een lekker middenweg tussen invoeders wat hulle wil hê en uitvoeders. So, ons het die rede om te bekommerd te wees oor die rand? Hoe genaamd nie. Dit is een van die 20 meest verhandelbare geldeenhede in die wereld. En die Wereldbank het nou net ons groeivooruitsigte effens opgeskuif ook vir hierdie jaar. Hulle verwacht positieve groei. Ek gaan nie die syfer noem nie, dit is baie laag. Maar dit is tenminste positieve groei. En onder die omstandighede is enige positieve groei baie welkom in Suid-Afrika. En dit pas in by ons en dit pas in by ons programse mandaat. Ja, maar ek wil daarom net so sterkie bylaas en net sê dat wat nou gebeur het met die dollar, hoekom hy so op en af gaan wat ons nou beïnvloed het, sluit in. En ek weet nie wie die kijkers het gelees het nie, of uitgevind nie, maar Fitch Ratings is een van die internationale kredietgradeerders. Hulle het Amerika, sy staatskap, het hulle afgradeer. Nou, dit is nie een groot ding nie, want hy het gegaan van AAA na AA+, wat nog baie goed is. Maar president Joe Biden het onder hulle ingeklim. Dis nou fietse mense en gesê, wat maak julle? Julle methodologie is verkeerd. Ons het nou net die wetgeving verander, laat ons skuld nou weer jy weet, binnen ons fiskale raamwerk pas. En daar is die Amerikaanse dollar, een belegging in Amerikaanse staatseffek, is sonder enige twyfel en enige iemand in die wêreld wat betrokke is by hierdie type onderwerp in die kapitaalmark ken, weet, dit is die nommer 1 veilige vesting vir 'n belegging. Jy gaan miskien nie naaste by so baie inkomste verdien uit jou rente uit as wat jy kan op sommige Suid-Afrikaanse aandele of Suid-Afrikaanse staatseffekte nie, maar dit is veilig. En Janet Yellen, wat nou hulle finansminister is, wat eers die hoof was van die Fed, hulle sentrale bank, het ook vir Fitch gesê, jylle kan sê wat jylle wil, maar kom ons kyk maar net, waar belê mense hulle geld in Amerikaanse staatseffekte. Hoorie ek, maar dit is soms so sy kant aantekening, maar ek moet vir jou sê, as sy ou so bietjie gaan oplees oor Fitch en daai agentskappe se rol in die Amerikaanse behuisingskrisis so klompie jare gelede, daai groot bedrog wat die hele behuisingsding in mekaar laat tuimel het, dan wonder ek hoekom moet 'n mens hulle in elk geval altyd ernstig opneem. Dalk wil jy my antwoord. Dis 'n dilemma wat ons het, is dat hulle het nou hierdie mandaat om veral hoofsaaklik vir private finansiële instellings te gaan kyk na die standvastigheid van hulle bates en laste inkomste en dies meer, of hulle aan die Basel vereistes voldoen en so aan. En dit is waar hulle geld verdien. Hulle kry nie 'n sent vir hulle menings oor lande se staatsskuld. Dit is 'n bysaakie. Maar dit is vir baie duidelik dat hulle gebruik hierdie tipe persverklaringkies en kastige navorsing wat hulle doen rondom standvastigheid van staatsskuld van lande, maar net vir publisiteit. En wat my betref, kry hulle te veel publisiteit. Ek stem saam met jou. Ja, dan sê ek heel te mal verkeerd nie. Roelof, die president het nou saam met 'n klomp sake lei by mekaar gekom, en ek sien nou, Netwerk 24 het gister 'n berig gehad, staat en sakelui se ingryping kan 3% groei bring. Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Ja, ek glo dat as 'n mens nou regtig behoorlike navorsing gaan doen rondom Suid-Afrika se ekonomie,
sy potentiaal om hoor te groei indien daar grootskaalse privatisering plaasvind. En daar is baie vorme van privatisering. Die ene is bijvoorbeeld SA Lugdiens wat aan Tekatso verkoop word, 51% aandeel, met een paar voorwaardes by wat die mededingingskommissie daar gestel het, wat mense verstaan, want een van die aandeelhouers in Tekatso is ook een aandeelhouer in een ander private sector vliegtuigmaatskappy, lugvervoermaatskappy, so dit was onsinnig om te denken dat hulle in die consortium sal bly, hulle reeds hulle soek een koper vir hulle aandele, maar dan is daar die, wat hulle noem in Engels public private partnerships, dit is vennootskapsooreenkomste tussen die regering en private sektor firmas. As hulle ons landse infrastructuur stadig maar seker kan herstel, as hulle die transmissielijne kan bou, as hulle kan sorg dat ons energiekrisis in die volgende jaar of 2-3 opgelos kan word, dat daar genoeg water is waar daar watertekort is en iets meer die havens, daar sal ons baie gooi en iets meer die privatisering van ons grootste, by verre ons grootste uitvoer hawe in Durban, wat aangekondig is ook in hierdie dae, dan kan ons ekonomie groei makkelijk teen 5-6%. Dit is verspot makkelijk. Ons het die demografiese dividend, soos dit genoem word, aan ons kant. Ons het nog in baie opsigte redelike stevige basis van infrastructuur in Suid-Afrika en ons het hier die enorme uitbreiding van hernieuwbare energie. So ek stem saam wat dit betref en dit is net fantastisch om te sien dat die belofte wat president Ramaphosa gemaakt het, jaar en half gelede in die parlement, met sy SONA, met sy State of the Nation toespraak, dat die private sektor, sy betrokkenheid, as dit verhoog kan word, is die enigste manier waarop ons ekonomie gaan regryk. Maar ten spuite van al die probleme wat hy in sy eie partij het, en gebrek aan doeltreffendheid in sy eie kabinet, is hulle besig nou om dit, precies dit te doen. En dit maak my nogal opgewonde, ons land sy besigheidsleiers, is bereid om te help, om bystand te verleen met van beplanning, uitvoering, die vaardighede beskikbaar te stel om by te staan. En ek geloof ook na die verkiesing volgende jaar, gaan ons hopelik een kleiner en meer doeltreffende kabinet sien. Die produksieprysindeks, daar het ook een verandering ingetree, wat een paar betekenisvolle gevolge in nou gesels gaan met ons daar oor? Ja, indien ons nou ons eie competitie moet hou vandag en die kijkers kan miskien vir ons voorstelle instuur na jou toe, wat is die blinkste diamant wat ons het vandag, is dit die rand wat nummer 1 is in die laaste 2 maanden en 2 dae, of is dit die produksieprysindeks, dan moet ek sê, ek het een vermoede dat my stem sal val by die produksieprysindeks, want hy het nou gesak van 18%, dis nou jaar op jaar toename in produksieprysse, 18% in Julie verlede jaar. Daai syfers sien net, ek het gegril, want ek het geweet, dit gaan inflasie nog een bietjie hoog hou vir een rukkie, maar wat nou gebeur het sedertdien, as hy is nou in juni maand, is hy 4.8%. 4.8%. Dit is een daling van 73%. En ek is bevrees dat die Monetaire Beleidskomitee van die Reservebank het miskien, jy weet, een griesame fout gemaakt, toe hulle met die laaste rentekoers besluit, wat gelukkig geen stijging ingehou het nie, gesê het, maar inflasie het nog nie een hoogtepunt bereik nie. Ek weet nie waar kom hulle aan daar die twak, want die produksieprysindeks is een voorloper vir die inflasie syfer. Inflasie in Suid-Afrika het een piek bereik, ek wil dit net vir hulle sê, en die enige een van hulle luister, mense by die Reservebank, inflasie het gepiek, hy het in Julie verlede jaar gepiek. Dis nou tyd om rentekoerse af te bring, maar vinnig ook, asseblief toch. Dis Dr. Roelof Botha wat so praat. Dankie aan IPS Africa, Johan Riekert en sy span, wat hierdie gesprek elke week moontlik maak. Roelof, is altyd lekker. Baie dankie vir die tyd wat jy afstaan hiervoor. Dankie vir die insette en vir jou vlamskerp kommentaar en ook aan Johan Riekert, hulle by IPS Africa, enige belastingprobleme, gesels gerus met hulle. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot.